As jy gedink het jy kan nie 'n straatlig regmaak nie, dink weer. Moenie wag om straatligte in jou gemeenskap reg te maak nie, doen dit net. Probleme word nie opgelos deur om bloot daaroor te praat nie, maar deur om iets daaraan te doen. Dit is presies wat hierdie gemeenskap in Waterkloof in Damstraat en Haaistraat vandag hier doen, met die straatligte wat al vir bykans 6 jaar net eenvoudig nie werk nie. Ek is Casper Groenewald. Ek is 'n lid van Waterkloof Bloemhof area. Ons het besluit op 'n ligprojek. Natuurlik sukkel, weet ons almal van die probleme wat daar is om al die straatligte te onderhou en so aan. En ons het besef, nee, ons moet hande vat met mense wat al bewys het dat hulle goeders kan doen en AfriForum is daai tipe mense. Hulle het vir ons baie maklik gemaak, so ons het in kontak getree met hulle. AfriForum het ons verskriklik baie gehelp en ja, ons het hierdie projek self befonds en hierdie ligte het 'n baie lang waarborg, so omtrent 100 000 ure, en dit is wat ons wil nalat vir die gemeenskap. By AfriForum glo ons nie dat ons die ridder op die wit perd is wat almal kom red nie, maar ons is eerder die voertuig wat gemeenskappe kan gebruik om 'n verskil in hulle eie gemeenskappe te maak. Want sterk selfstandige gemeenskappe is die beste buffer teen staatsverval. Hierdie gemeenskap in Waterkloof het vir AfriForum genader met nie net probleme nie, maar 'n oplossing en 'n wil om iets aan hierdie oplossing te doen. Hierdie gemeenskap het self hierdie straatligte befonds en AfriForum fasiliteer bloot die proses. En dit is presies hoekom ons vandag hier staan, besig om hierdie straatligte te vervang met splinternuwe werkende straatligte. Die boodskap wat ek vir ander gemeenskappe sal gee, is: moet nie wag nie. Tree in kontak met mense wat dit kan doen en wil doen. So kry daai persoon in jou gemeenskap wat dit kan dryf, kry befondsing bymekaar. Moenie wag nie, doen dit net. Moenie wag vir beter dae nie, kom ons skep beter dae.